Hello, Amal. Eindelijk mijn beurt.
afbeskryf. Jy skaam nie, loud, eet lekker, keier lekker, hou van mense. Entertainer. Ja, entertainer, as hy. Kar ontmoet, pot het stroom, so ons het drie sitplekke van mekaar afgesit. To die een dag, ons begin self, hoor ons moet net by een braai by mekaar uitkom. To is wel gebraai en dit was die einde daarvan. En die eerste woorde wat jy nog vir my gesê het in die klas was, hou ze. Ons het geval afhoor. Ga jy dit glo? Ja, en is dit. Pokkenoos, en dan is daar Lili, François. As ek was, is dit François. Nee, meneer Reineke. Ja, seker so. Die oorspronkelijke idee was, ons in die bos gaan stap het, en as ons gereis het by witstinkhout boom, nou een ring, is ook witstinkhout. So dit is natuurlijk die houtring waar sy droom gehad het vandag mee, dat ek om jou vraag. Surprise! En Franse vertel vir my vroeger die dag in die kar, het hy vir ons een verrassing gebring, maar die chocolade en het is alles verpak in een ijs. Colchain Maintain. Ek sê vir Jessica Lina, en die chocolates eet, want is wel verwag ons nou. Ons is so met chocolade, nie? Ja, maar jy het nou geweet, hoe moes ek nou weer? Dit is een chocolates freak. Ja. Soos wat hy toe nou aankom, wil ek toe nou hierdie en my chocolate oopmaak, maar hy vat so lang om het oop te maak en ek is so nieuwsgierig om te kyk wat gaan aan. Toe vat sy my camera en neem foto's achter haar rug van wat ek bezig is om te doen. Ja. En neem sy, dan kyk sy. En toe ek so omdraai, toe sit Frans op sy knie met die chocolate boxie in sy hand en toe hy die boxie so oopmaak toe die oud ring en die chocolate oopmaak. En toe sê ek maar ja. Al wat anders kon sy sê? Ja.